Hoofnuus vanaand, die minister van Finansies brei uit oor die moeilike situasie waarin die land homself finansiëel bevind. Die teenbende eenheid moet die Wes-Kaap help in sy stryd teen toenemende misdaad in die provinsie. En die jakkalstreke op video vasgevang. Goeienaand en welkom by die nuus in Afrikaans. Die minister van Finansies, sê staatsskuld hoop op. Hy het vanoggend by 'n byeenkoms in Kaapstad na afloop van sy begrotingsrede gister gesê, die land se skuld was reeds byna 4,5 miljard rand toe hy as minister oorgeneem het. Ekonome meen die begroting is sinvol gegee die moeilike ekonomiese omgewing. Volgens die nasionale tesourie sal die koste om skuld te dien na verwagting met 15,7 miljard rand tot 356 miljard rand styg. Kodongwana het in sy begrotingsrede gesê die koste sal meer as 20% van staatsinkomste in beslag neem. Die tesourie beoog om skuld te verminder deur 150 miljard rand uit die goud- en buitelandse valuta-gebeurlikheidsreserverekening te onttrek. Kodongwana sê die land se skuld neem al meer as 'n dekade toe weens die stagnante plaaslike en internasionale ekonomie. Debtors balloon, not by me, for God's sake, I've inherited it. When I joined, it was already at 4.5. Sommige ekonome is tevrede met die tesourie se hantering van die land se skuld. So overall, I would give the budget 7 out of 10, not because Treasury didn't do what they're supposed to. It's because of the constraints that lie outside of what they can do. They can manage the funding, but they can't build railway lines. They can't build power stations. They can't build hospitals. So that is outside of what National Treasury can do. Kodongwana sê die polisie en wetstoepassingsagentskappe het nou geen verskoning om nie misdaad, veral bedrog en korrupsie te bekamp nie. Die tesourie het 1,7 miljard rand aan die sektor toegewys. Sommige ekonome sê die regering wil vertroue herstel dat diegene wat verkeerd optree aanspreeklik gehou word. Die premier van die Oos-Kaap, Oscar Mabuyane, het die 3,2% toename in werkloosheid in die provinsie beskryf as 'n terugslag vir die werk wat die 6de administrasie onder sy leierskap gedoen het. Statistieke SA se 4de kwartaal arbeidsopname toon dat meer as 100,000 mense tussen Oktober en Desember verlede jaar in die provinsie hulle werk verloor het. Terwyl die meerderheid van die Oos-Kaapse bevolking steeds in armoede vasgevang is, het die stagnante ekonomie ook 'n negatiewe impak op die provinsie se ontwikkeling. Die werkloosheidssyfer in die provinsie is tans 40%. Mabuyane sê voor die skerp styging het die werkloosheidskoers konstant gedaal van 45,8% in die 3de kwartaal van 2020 tot 38,8% in die 3de kwartaal van 2023. Together with our private sector partners, we created 246,000 permanent jobs for our people in the same period. In addition, government created more than 400,000 work opportunities through the expanded public works programs. Volgens oppositiepartye was die toespraak oninspirerend met talle kritieke kwessies wat nie aandag gekry het nie. He hasn't kept up to his promises he's made in previous SOPAs. You know, if you want to analyze something, you can't just look at it one speech. You must see what he's promised over the last 5 years. Our schools are a den of thugs. Our children are raped in schools. Our children are being mugged in schools. Our children are not able to find expression. If the first 4 years of schooling, just in education, you are not able to read for meaning, how is it that this particular administration has actually improved the trajectory of the people of this country so that later on in life they are actually set on a par that is competitive with their competitors? That is not a true reflection of what is happening in this province. For instance, he spoke about Dakau.
Lucky enough, fortunately, I'm from around that area. There's a lot of people who are complaining in those RDP houses. Die ANC in die provinsie sê die party het aansienlike vordering gemaak om die lewensomstandighede van die burgers te verbeter en is tevrede met die werk van Mabuyane en sy span. Die ANC sekretaris-generaal Fikile Mbalula sê die party het die regte besluit geneem om die Wes-Kaapse regter-president John Hlophe van sy ampt te onthef. Die regerende party sê die reg moet te alle tye eerbiedig word en niemand is verhewe bo die wet nie. Mbalula het die media in Durban te woord gestaan waar die party sy verkiesingsmanifest die naweek gaan bekendstel. Die ANC sê hy erken die rol wat Hlophe gespeel het in die transformasie van die regbank en dat hy geen genot daaruit put om Hlophe in die pad te steek nie, maar dat gelykheid voor die reg vir almal geld. There's no way the ANC is going to flow with something that undermines the rule of law. And that is the point. So we stand where we stand. And we are not delighted. We don't celebrate it, but it's got to be done. Because something has been found there in terms of this individual. Mbalula het ook 'n dwarsklap gegee aan die DA oor sy kaderontplooiing en nou voel dat dit 'n universele praktyk is. DA deploy standard 3s where they govern. They deploy bodybuilders where they govern. That is the strategy of Broederbond. We are not Broederbond. We are not Broederbond. They call us Broederbond. We are the party of transformation. That's what we are. We don't deploy bodybuilders. And that is why even in our municipalities, where there's been ineptitude in terms of the deployment of people, as the ANC, we have called a stop to that. Soos die EFF, gaan die ANC sy verkiesingsmanifest Saterdag by die Moses Mabhida Stadion in Durban bekendstel. KwaZulu-Natal word as een van die gebiede beskou wat deurslaggewend kan wees vir die komende verkiesing, met die ANC wat ook nie die nuut gestigte Mkhonto we Sizwe party uit die oog moet verloor nie, wat voormalige president Jacob Zuma se steun geniet. Even those that are there who come from us are people who have been a pattern to the ANC, which we say is good riddance. You see, there's sometimes you say it's good riddance. It was inevitable. Kenners meen ANC-president Cyril Ramaphosa sal 'n manifest moet lewer wat die verskeie kwessies belig wat die land tans in die gesig staar, maar op 'n wyse dat dit aanklank vind by Suid-Afrikaners om wel weer die regeringsmandaat aan die ANC te gee. Gemeenskapsforums in die Noord-Kaap gaan aan vanjaar se verkiesings deelneem onder 'n splinternuwe politieke party, die Northern Cape Communities Movement. Alhoewel dit die eerste keer sal wees dat die NCCM aan verkiesings deelneem, het sy bondgenote reeds 'n stewige grondslag vir die provinsiale en algemene verkiesing in Mei gelê. Net voor die plaaslike regeringsverkiesing in 2021 het 'n aantal gemeenskapsforums opgeduik en verkiesings betwis. Hulle het goeie steun geniet en gesamentlik 8% van die stemme in die Noord-Kaap gekry. Sommige, soos die Namakwa Civic Movement, bestuur selfs 'n munisipaliteit deur middel van 'n koalisie. Nou wil hulle steun konsolideer. Ons is baie oortuig dat ons ten minste minimum 1, maksimum 3 posisies kan beklee. As ons hard werk om hierdie kiesers, hierdie vote wat ons in 2021 gekry het te kan konsolideer. Hoewel die gemeenskapforums reeds bestaan en verkose amptenare reeds diens doen in verskeie munisipaliteite, sal hulle nou die nasionale en provinsiale verkiesing as 'n verenigde party betwis. Hierdie organisasies wat affilieer is autonoom, hulle het hulle eie konstitusie wat hulle govern en hulle het ook 'n regional of 'n municipal based struktuur wat hulle govern, maar dit is hierdie sambreelbeweging wat dan hulle se provinsiale nasionale stem is, wat dan ook deur sy eie konstitusie, sy eie waardes, sy eie visie, sy eie missie het. Die NCCM sê die wyse waarop dit gestruktureer is, bied kiesers 'n direkte sê in sake. Die NCCM sê hy sal na afloop van die verkiesing op 29 Mei in koalisiegesprekke tree en hoop om 'n wesenlike verskil te maak.
Ulrich Hendriks, SABC Nuus, Springbok, Noord-Kaap. Die Appelhof het die minister van Binnelandse Sake, Dr. Aaron Motsoaledi, se spesiale aansoek om verlof tot appel teen die hofbeslissing dat die wegdoening met Zimbabwe se vrystellingspermitte onwettig is, van die hand gewys. Motsoaledi het die Appelhof in November verlede jaar genader nadat die Hooggeregshof in Pretoria in 2 vroeëre uitsprake teen Motsoaledi beslis het. Die hof het die stigting se regsverteenwoordiger, advokaat Carol Steinberg, gelyk gegee dat geen hof in Suid-Afrika tot 'n ander slotsom sal kom nie, weens die prosedurele gebrekkigheid van die minister se besluit. 2 EFF-parlementslede moet volgende maand sonder salarisse klaarkom, omdat hulle op 30 Augustus 2022 'n vraag- en antwoordsessie met president Cyril Ramaphosa ontwrig het. Die parlement se magte- en voorregte komitee het aanbeveel dat Nazir Paulsen en Kanya Teza sonder vergoeding geskort word. Hulle is skuldig bevind aan minagting van die parlement. Die ander beskuldigde, Veronica Mente, is onskuldig bevind op soortgelyke aanklagte. Die komitee het ook aanbeveel dat die ANC-LP en oud-minister Mosebenzi Zwane met 50% van sy maartsalaris beboet word. Zwane het 2 keer versuim om verskoning te vra omdat hy nie geldelike gunste van die Guptas aan die parlement verklaar het nie. In Wuppertal, Duitsland, is verskeie leerlinge tydens 'n mesaanval by 'n hoërskool beseer. Die polisie is na die Wilhelm Dupveld sekondêre skool ontbied, waar hulle verskeie beseerdes, wat die aanvaller insluit, aangetref het. Die skool is ontruim terwyl lede van 'n spesiale gewapende polisiemag die skool deursoek het. Die polisie ondersoek nou die verband tussen die aanvaller en die beseerde leerlinge. In Guangzhou stad in China is 5 mense dood en 2 beseer toe 'n vragskip 'n brug getref het. Die boot het teen 'n pier van die Lingshisha-brug vasgery toe hy onderdeur wou vaar. Die boeg van die skip het toe 'n ander aangrensende pier gekrap, wat 'n gedeelte van die brug gebreek het. 5 voertuie was ook in die ongeluk betrokke, waarvan 2 in die rivier getuimel en die ander op die boot geval het. Die eienaar van die boot word aangehou en die oorsaak van die ongeluk word ondersoek. Die sowat 8000 inwoners van die nabye Sanmin-eiland is tans van die buitewêreld afgesny, aangesien die brug die enigste toegangspunt is. En selfs in die dood is dit 'n hondelewe. Dit moes die eienaar van die voormalige wêreld se oudste hond nou uitvind. Die Guinness Wêreldrekord sê die titel van die afgestorwe Portugese hond genaamd Bobby weggeneem, nadat daar nie bo alle twyfel bewys kon word dat hy wel meer as 30 jaar geleef het nie. 'n Ondersoek is verlede maand begin nadat veeartse gekla het dat Bobby nie 30 jaar en 243 dae oud was toe hy 'n jaar gelede die eer as oudste hond gekry het nie. Bobby, 'n ras-egte Rafeiro do Alentejo, is in Oktober dood. Jy is ingeskakel op die Afrikaanse Nuus op SABC 2. Ons is net na die reklamebreek terug. Sien nou. Ons gaan voort. Die polisie in die Wes-Kaap sê die ontplooiing van meer lede van die teenbende-eenheid is een van sy planne om die toename in misdaad te pak. Die provinsiale polisie-owerheid het die misdaadstatistieke van die 3de kwartaal van 2023 bekend gemaak. 6 polisiekantore in die provinsie, insluitend Mfuleni, Guguletu, Nyanga en Khayelitsha, is onder die top 10 vir moorde in die land. Die polisie sê kontakmisdade is veral kommerwekkend. Vir die betrokke tydperk het moorde in die provinsie met 8,6% toegeneem. Daar was 'n toename van 37,6% in poging tot moordgevalle en 14,3% toename in roof met verswaarde omstandighede. Die polisie sê kontakmisdade het met 5,6% gestyg, met 1770 voorvalle meer as in vergelyking met die vorige jaar. Data toon dat vuurwapens die voorkeurinstrument is in moorde en poging tot moord, gevolg deur messe en skerp voorwerpe. Samewerking met ander wetstoepassingsagentskappe, geïntegreerde kunsmatige intelligensie en konvensionele metodes van polisieering word aangewend. Using the CCTV cameras, we're using the drone policing, we're using many other ways of ensuring that we place
We can also observe with the assistance of the city, we've got capability to say, there's something. The short spotter, which is a gun detection system that has been installed in areas like Nyanga, Menenberg, and which detects the gun again from the crackers and everything. And we may not at the time arrest a person, but within our response, we do most of the time find the suspect around with the possession of guns within the area. Provinsiale owerhede sê met 'n groeiende bevolking is die provinsie onderbeman. Die Weskaap veg steeds dat polisieeringsmagte by provinsies moet rus, maar sê intussen dat elke moontlike hulpbron ingespan word om die stygende vlakke van misdaad hok te slaan. I mean, 17,500 officers 5 years ago, just over 19,000 officers. From a population point of view, we should be closer to 28,000 officers. That's what we should have. And so we will continue to fight. I can't fight with you on that because, of course, you are not getting the resources. We will take that fight up again at a national level. We need those resources coming in. But in the meantime, we must make sure that we can come in with the other resources that we have. Seksuele misdrywe het vir die tydperk met 4,9% afgeneem. Vanessa Puna, SABC Nuus, Guguletu. Die Departement van Onderwys in die Vrystaat het ouers gewaarsku om hulle kinders te monitor. Dit volg nadat 6 leerlinge van die Chebelopele primêre skool in Bloemfontein mediese behandeling moes ontvang weens maagkrampe. Hulle het vermoedelik energiedrankies uit sakkies gedrink wat hulle in 'n veld gevind het. Die voorval het gister tydens skoolure plaasgevind. Volgens die Onderwysdepartement is daar berigte dat leerlinge van ander skole in die omgewing ook siek geword het. We receive information as a school now that there are learners who are not feeling well. They've got stomach bug. And upon hearing that, we went to, the principal instructed the teachers to check at the classes. I think there were 2 classes that were affected. Wherein we find that there were sachets that is called Tau Energy. And these learners were apparently using it. It's like an Inu. Then they pour it in the water, then it boiled, and they drink it. Then that's how they got affected. Some of them, they've got stomach bug. There are about 6 were affected. Nou, 'n kort oorsig van hoe die markte vandag vertoon het. Die sportnuus volg net hierna, bly gerus ingeskakel. Die vroue blitsbokspeler Marlies de Bruin sê sy is nie 'n oomblik spyt dat sy 'n netbalbaan vir die rugbyveld verruil het nie. De Bruin het verskeie nasionale titels met die Gauteng Jaguars netbalspan gewen en is ook al in die Protea oefengroep ingesluit. Sy is egter nou trots om haar land in 'n 7-strui te verteenwoordig. De Bruin gaan die naweek in aksie wees in die Vancouver toernooi van wêreldrugby se 7-streeks. Op die netbalbaan was De Bruin 'n sleutelspeler vir die Gauteng Jaguars. Sy het ook saam met Tikkies koning gekraai in die Varsity netbalbeker toernooi in 2019. Nou is sy egter 'n sleutelspeler vir die vroue blitsbokspan wat in wêreldrugby se internasionale 7-reeks meeding. De Bruin is vasbeslote om dit wat sy in netbal geleer het op die rugbyveld toe te pas. Ek het regtig daai vrede in my hart wat ek gehad het. Ek het my 110% vir netbal gegee, net soos ek my 110% vir rugby elke dag gee. So ek het vrede in my hart. Ek is nie spyt oor die wêreldbeker wat ek gemis het in Suid-Afrika nie. Ek dink almal se paadjie is baie anderste en hierdie een vir my is soos wat hy is, maar ek het geen regrets towards that nie. Intussen hoop die Suid-Afrikaanse manspan om ook die naweek die boottoon te voer. Hulle moes by die vorige toernooi in Perth, Australië, met die 5de plek tevrede wees. Die Blitsbokke is tans 4de op die punteleer met 42 punte, 16 minder as die voorlopers Argentinië. Sean Williams sien veral uit na die toernooi.
Die spoedvraat is terug in die groep nadat hy weens 'n heupbesering vir maande lank op die krikkelys was. Dit is 'n baie sielkundige uitdaging, ek meen, om die ouens te wees en hulle stap veld toe waar jy nie in die meeting sit en dan stap jy reg na die gym toe om reep te doen. Jy moet net moed hou en die proses trust. Ek meen, dis 4 maande gewees en elke dag net ingegaan en my reep gedoen en dan teruggekom. Die Vancouver-toernooi vorm sedert Maart 2016 deel van die wêreldreeks. Die Blitsbokke het die beker al 3 keer gelig, die enigste span nog wat dit al kon regkry. En ten slotte, 'n jakkals vol streke tydens 'n reddingsoperasie daarin geslaag om 'n werker van die Britse Dierebeskermingsvereniging se foon te gaps. Die hele batalje wat op video vasgelê is, het onlangs op sosiale media verskyn. Die foon was opgestel om die gebeure tydens 'n reddingsoperasie in Bagshot in Brittanje op te neem. Die werker van die Dierebeskermingsvereniging is ontbied om 'n beseerde jakkals by te staan. Die jakkals se vriend het egter ander planne gehad. Die oomblik toe die werker sy rug draai, het hy die foon gegryp en daarmee laat spaander. Na 'n paar jakkalsdraaie het hy dit in die bosse laat val en dit papnat besnuffel, voordat hy belangstelling verloor en weggedrentel het. Volgens die Dierebeskermingsvereniging is die beseerde jakkals uiteindelik gered. En sy vriend? Die prys seker nou nog sy eie stert, want hierdie tipe streek verg die soort waagmoed wat 'n jakkals moet hê om met 'n wolf se vrou te kan trou. Ja, en op daardie nuuskierige noot groet ons dan ook tot môre aand. Totsiens. Goeienaand, welkom by die weer. Vir vandag sien ons 'n 60% kans vir reën wat verwag word in dele van Limpopo, Mpumalanga, Noordwes, Vrystaat en dan ook in dele van KwaZulu-Natal. Vir môre 'n 30 tot 60% kans vir reën wat verwag word in grootste gedeeltes van die land. Vir vandag is daar 'n waarskuwing uitgereik vir ewige donderbuie wat verwag word in dele van Limpopo, Vrystaat, Gauteng, Mpumalanga, Vrystaat en dan ook in dele van KwaZulu-Natal. Vir môre is daar 'n brandgevaarwaarskuwing uitgereik wat verwag word in grootste gedeelte van die Noord-Kaap, die Wes-Kaap en dan ook die Oos-Kaap. Ewige donderbuie word dan ook verwag in dele van die Noord-Kaap en dan ook die Vrystaat. Ons kyk nou na ons temperature. Gauteng, verspreide buie en donderbuie met Pretoria wat 'n maksimum van 33 bereik en Johannesburg en Springs albei 16:31. In Limpopo enkele buie en donderbuie, Lephalale 20:35 en dan Burgersfort 'n maksimum van 33. Mpumalanga verspreide buie en donderbuie, Mbombela 18:31 en Skukuza bereik 'n maksimum van 37. KwaZulu-Natal, Pietermaritzburg 18:32 en dan Ulundi 20:34. In die Oos-Kaap, Somerset Oos 15:32 en Oos-London 20:25. In die Wes-Kaap koel en sonnig, Klein Willem 14:33 en George 15:26. In die Noord-Kaap enkele buie en donderbuie, Appington 20:41 en Sutherland het 'n minimum van 9. Verspreide buie en donderbuie in die Vrystaat, Welkom 18:36 en dan Bethlehem het 'n maksimum van 32. Ten slotte Noordwes, baie nat in die provinsie met Tosca en Vryburg wat dan albei 'n maksimum van 39 bereik. Dit is dan al van my en die weerdiens. 'n rustige aand verder.